Rusland, stad Sint-Petersburg. Die bouw van die kadetkorps. Hier is die bokant van die gebouw. Die onderste deel is in die grond gesink. Ons meet die hoogte van die venster op die derde verdieping. Vergelijk met die vensters op die eerste verdieping. Die helfte van die hoogte van die vensteropeningen was onder die asfaltvlak. Geskiedkundig is verduidelijk dat die gebouw onder zijn eigen gewicht in die grond gesink het. Na bewering het die gewoon stadig en geleidelijk gesink. Dit het met een centimeter per jaar in die grond gezakt. Een oude foto van hierdie gebouw. Die foto is 110 jaar geleden genomen. Die gebouw is tot op diezelfde vlak als vandaag in die grond gesink. 110 jaar lang het die gebouw glad niet afgegaan nie. Nie centimeter, nie duim nie. Ek het 'n ou en moderne foto gecombineerd. Dit is duidelijk zichtbaar dat die vlak van die padoppervlak in 100 jaar glad niet verander het nie. Die hoogte van die eerste verdieping wat in die grond gesink is, het diezelfde gebleik. Werkelijk foto's weerspreek historische stories. Kyk na die voordeuren. Deuren breek die symmetrie van die gebouw. Dit is waar die ingang moet wees, in die centrale boog. Maar die ingangsdeuren was met grond bedekt. Hulle het nie die ingang gegrawe nie. Dit sou 'n diep gat oorkant die pad laat. En gasje in ander dele van die gebouw is gebreek. Dit was makkelijker om deur die muur te breek as om die hele gebouw uit te grawe. Zo'n groot gebouw kan niet zonder vernietiging in die grond zinken. Dom historici het geen idee dat gebouwen altijd onevenredig vestig nie. Hierdie gebouw is van baksteen gebouwd. Als die nederzetting ongelijk is, zal die baksteenmuren beslis kraak. Die gebouw zal uit mekaar val en ineenstort. Maar die antieke structuur is perfect bewaard. Volgens die architectonische ontwerp moet die gebouw een volledige eerste verdieping en een kelder hebben. Zowat 2 meter was ondergronds. Dit is die sporen van die catastrofe wat die wetenschapsgeschiedenis verbergt.